till I cry, oh God, attend to my prayer. From the ends of the earth, I will call to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I, that is higher than I. Have been a shelter to me, a strong tower from the enemy. Forever in your tents I will abide, shelter of your wings. Welcome by Vita Day. Vita Dei is 'n bediening wat beteken die lewe van God. Dit kom uit Johannes 1 vers 4 waar dit oor Jesus praat en sê in hom was lewe en die lewe is die lig van die mense. En as 'n mens nou kyk na die wêreld, wel uit die aard van die saak nou nie na hierdie omgewing nie want dit is te mooi hier, maar as jy die radio luister en jy lees die koerante en jy hoor waaroor mense praat, Facebook en die sosiale media en internet, dan besef jy ons het lig nodig. Die mens is op soek na lig en na lewe. En die enigste manier om regtig lig en lewe te kry is God se oplossing. En God se oplossing is niks en niemand anderste as sy seun nie, sy geliefde seun en wie hy welbehae. Nou in ons Vita Day YouTube channel gaan ons probeer om kort video greepies te hê, 4-5 minute lank, waar ons sekere vraagstukke van die samelewing of dit wat in ons hart leef aan te spreek en te praat oor wat is God se oplossing, wat is God se raad, wat is waarheid in die verskillende fasette van ons lewe. En ek hoop dat jy gereeld ingeskakel sal wees om saam met my hierdie verstommende omgewing te geniet in Vermont naby Hermanus, maar ook om te deel in die waarheid en die lewe van Jesus Christus, die Vita Dei van God, die lewe van God wat ons nie net vir hierdie lewe voorberei en vir hierdie lewe toerus nie, maar ook vir die lewe hierna, die werklikheid van die ewigheid wat vir ons wag. Sien uit om saam met jou te kuier.